Daar's hy, goeiemôre, goed aan julle. Welkom vanoggend hierso. Waar ons net gaan saam Bybel lees, boeke en dan bietjie bid. Vroeger jare was dit hande gevat. Ander mense het gesê boeke vat, ander het gesê net stille tyd. Maak nie saak wat jy dit noem nie. Maar kom ons raak net stil voor die Here. Die woord vanoggend is nogal asemrowend. Dit staan in Psalm 118 vers 14. Die Here is my sterkte en my psalm. Hy het my heil geword. Die Here is my as mens se sterkte. Dit beteken hy is my krag. Hy is alles wat ek nodig het. Hy is my psalm. Hy is wat die psalmdigter sê. Hy is my rots, hy is my anker, hy is my rotsvesting. Hy is my toevlug. Hy is dit. En hy het my heil geword. Nou het hy my alles geword. En die hele ding is, sonder God kan ek niks doen nie. Ek het hom nodig elke tree, elke moment, elke sekond. In hierdie nuwe jaar wat voorlê, 2026, ons is in die dag voordat die skole weer begin. En ons staan net op die woord van die Here om te sê, Here, U sal ons nie begewe, U sal ons nie verlaat nie. Ons is nie alleen nie, ons is nie verstrooid nie, ons is nie verlore nie. Ons is nie net daar nie. Ons is koningskinders. Ons het rede om op te staan en die Here te glo en te weet hy is daar vir my en vir jou. Hy is die een wat die plan het, die gedagtes het, en hy is God. En sonder hom kan ek en jy absoluut niks doen nie. So kom ons punt ons vreugde. Kom ons kyk op na hom. Kom ons sien uit na wat die Here in store het. Jy weet, ons hele gemeente is op hierdie stadium aan die brand, want hulle is so opgewonde oor hierdie jaar en wat die Here gaan doen en hoe die Here gaan dinge byvoeg en dinge gaan gee regdeur van die kinders af, die tieners, die jeug en dan die jong mense regdeur tot waar ons preek. Sien ons almal uit na wat God in store het. Dit is nie net 'n droom wat ons het nie. Ons weet die Here gaan hom waarheid maak. Ons weet God is daar, want ons het almal begin in die visie sien dat God die mense gaan stuur. En dit gaan wees dat die Here hulle gaan stuur van die noorde en die suide, van die ooste en die weste, want hy sê in sy woord, uit die vier windrigtings gaan hy hulle stuur. En ons is opgewonde. So kom ons kyk uit. Kom ons raak nie moedeloos nie. Kom ons stel ons geloof op. Kom ons glo en kom ons vertrou die Here. So kom bid saam met my. Here Vader, ons kan net vanoggend voor die almag wees, voor die troon wees. Ons kan net vanoggend kom en sê, Here, U is die Here God. U is die een met die goeie plan, die gedagtes. Here Vader, U is die Heer en ons kan net ons toevlug neem in U. En ons kan net weet, Here, U is daar elke moment, elke sekond, elke tree. Here, ons kan niks doen sonder U nie. Ons is afhanklik van U. Here, ons het U so nodig in ons lewens, in ons wandeling, elke dag by die huis, by die werk, in die shopping centers, in ons skole wat môre gaan begin. Here, ons bid, Here, dat U saam met ons sal wees. Here Vader, ons bid, Here, dat hierdie jaar 'n jaar gaan wees wat gaan uitstaan bo al die ander jare. Laat dit die jaar van die Here gaan wees waar U groot dinge gaan doen vir U kinders, waar U kinders gaan oplig en die wêreld sal sien dat hulle aan U behoort, Here. Here Vader, ons bid vanoggend vir ieder en elk. Here, laat U saam met hulle sal wees in elke tree, elke wandeling. Here Vader, ons bid, Here, Beskerm ons, bewaar ons. Here, wees so saam met ons in hierdie jaar. En Here, ons sien uit na wat U vir ons in store het. Na wat U vir ons wat se droom U het, wat se plan U het. Here Vader, daarom kan ons nie wag nie. Here, ons wil net meer en meer sê, Here, gee dit nou, gee dit nou, maar ons weet, Here, U tyd is nie ons tyd nie, Here. En ons weet, Here, U het 'n bepaalde tyd vasgestel wanneer dit moet gebeur. En Here Vader, Here, ons wag met afwagting op die goeie nuus. Ons wag op die afwagting vir u woord om in vervulling te kom. Ons wag op u, Here, wat God is, want u het vir ons 'n hoopvolle toekoms. Here, ons sien uit na die gedagtes, die planne, die skans, ag die na wat u het vir ons in u hart, Here, om ons op te tel, Here. Here, ons bind saad ons werk, ons bind die skanse, rebelheid, weerstand, die planne van die vyand. En Here, geen wapen van die duiwel sal slaag nie. En Here, ons sal die volle wapenrusting aantrek, die voete, die beld, die borswapen, die helm, die skild sal ons opneem. Here, ons sal elke vurige pyl afweer. Ons bind Satans werke. Here, en Here, ons sal die swaard opneem, want U sal ons nie begewe of verlaat nie. Ons weet, Here, U is met ons. Daarom kom ons vanoggend, Here. Here Vader, dankie vir die nuwe jaar. Dankie vir dit wat U gaan doen. Dankie, Here, in Jesus naam. Dankie, Here, dat ons ook kan uitsien na goddelike aanraking. Laat die vuur uit die hemel uit gaan val en laat die Heilige Gees ons sal aanraak in Jesus naam. Dankie, Here. Ek loof en ek prys U. Dankie, Abba Vader, in Jesus naam. En alles tot eer van U heilige naam, die God van Abraham, Isak en Jakob, Jehovah Heer, Yahweh, ons Vader. Ja, Here, alles tot eer van U heilige naam, deur die krag van die Heilige Gees. Amen en amen en amen. Daar sê mense, julle moet 'n geseënde, mooi, wonderlike dag hê. Weet die Here is baie lief vir julle, weet julle is kosbaar en weet die Here het goeie gedagtes vir ons. So kom ons hou vas aan die Here. Tel jou geloof op en weet die Here sal nie 'n ding sê en dit nie doen nie. So ja, en weet vanaand het ons kom saam waar ons vir die siek mense gaan bid om 7 uur vanaand. So tot dan, wees geseën, wees gegroet en van my kant af, o, ek sien Jonathan is op. Goeiemôre, Jonathan, goed en jy? Welkom jy vanoggend en jy en Amanda. So prys die Here. Sien julle dan vanaand. So wees geseën, wees gegroet en shalom julle. Is 'n great dag. Is 'n awesome